Nou, vandag gesels ons oor nabas. Nou, dit is 'n baie spesiale delikasie daar in die Kalahari. En ek gesels met SJ Koortzen. Hy is die eienaar en bestuurder van die Kalahari Lifestyle Lodge. SJ, welkom by Groot Plaas. Dankie, Mia, welkom. Ek moet met jou eerlik wees, jy moet ons nou bietjie inlig. Wat presies is al die opgewondenheid oor? Ja, Mia, soos jy gesê het, amper 5 jaar het ons laat die Nabas gekry. Nie so, wat ons nou weer vir 'n slag Nabas gekry het, is vir ons 'n groot ding hier in die Kalahari. Die reën was hierdie jaar uiteindelik reg. Ons het laas jaar ook goeie reën gehad, maar hierdie jaar het hy reg gereën. Baie belangrik dat hy vroeg in Februarie lekker by reën gee, so amper 50 mm. En dan moet jou temperature en alles moet saamspeel. En dan gewoonlik hier so rondom die 25ste April, dan begin die eerste nabas uitkom. Dit is ook belangrik dat ons vroeg in April reentjie kry, hier so die eerste 2 weke in April. So dat ons noem dit altyd die naba reën. Nou, die naba is maar 'n tipe van 'n fungus. Hy groei soos die mushroom. Hy groei uit 'n spoor uit, hy gaan ook plant op voor uit 'n spoor uit. So dit is 'n groot ding vir ons hier in die Kalahari, dat ons weer vir 'n slag lekker nabas kan kry en kan grawe, en soos 'n gesellige ding. Al die mense kom lekker by mekaar en ons soek nabas, en in die aande word 'n bietjie kos gemaak. So vir ons is dit lekker dat ons weer 'n slag, ja, na 5 jaar weer daai geleentheid het. Nou, jy het vir my die mooiste stuk geskryf oor jou, eintlik maar jou kinderjare, daar in die Kalahari, en ook die emosies wat rondom die koms van die Naba gaan. En dit is amper soos 'n liefdesbrief gewees aan hierdie Naba. Nou, vertel vir my, hoekom is jy so passievol daaroor, en vertel, hoe is dit deel van jou lewe nog so ver? Ja, soos ek sê, dit gaan nie net oor die Naba nie, dit gaan oor as kinderjare, hoe jy onthou, hoe jou ouers jou vroegoggend wakker gemaak het, reg aangetrek het, sodat die suurgras nie in jou broekspype vassit nie. En hoe almal as 'n familie, hoe ons almal geloop het en almal nabas gesoek het, en jy is kind wat vinnig aandag verloor, net begin ronddwaal en dan ewe skielik en sien jy jou male en almal is weg, en dan begin soek jy, en dan sien jy hulle is op hulle knie, en dan weet jy hulle het nabas gekry, want omdat dit uit 'n spoor uitgroei, word dit in sulke kolle. So wat gebeur as jy gewoonlik die eerste een raak sien en jy is op jou knie, dan sien jy die volgende bars, jy kruip letterlik later rond om nabas te grawe. So dit is regtig vir ons as kind, was dit net voor die koue winter begin, net voor die jagseisoen begin, en dan het ons heeltyd, almal het altyd oor en weer gekuier, so jou neefies en jou niggies en al jou vriende en alles was altyd daar, want soos ek sê, as jy nabas uitgehaal het die dag, dan nooi jy die bure en almal rondom jou, en dit is 'n kuier ding gewees. Dit was 'n ding wat ja, soos as kind was dit vir ons 'n vreeslike lekker tyd, wat die winter se aankoms bepaal, en die kuier was lekker. Wat was die aanvanklike reaksie toe julle nou sien dat daar hierdie jaar uiteindelik, of ek amper sê, voorraad is? Ja, so ek dink die persoon wat seker die ergste in die liefde is van Nabas is my vrou. sy is baie erg oor dit. Sy is ook die een met die Nabas skil in die familie, want sy sê ek skil te dik, ek skil die skille af, ek skil te veel van die Nabas weg. So sy het elke jaar hierso, wanneer April begin, al die laas jaar al met die goeie reëns, dan elke oggend, dan sê jy, nee, ons moet gaan soek. Dan stap ons nou rond en ons kry niks, en jy bel rond en jy hoor, maar nee, niemand kry nie. En toe die jaar, toe ons het so 'n gedeelte wat ons hier agter ons wild inloop, en toe ons een oggend opstaan en ons loop 'n bietjie rond, en ons kry te hoor, ons nee, jissie. Die mense tot hier by die chalets by B7 het hulle nabas gekry, so van daar elke oggend, vroegoggend op, en kindertjies word aangetrek, en ja, dan word daar nabas gegrawe. So dit was 'n groot opwindenheid, en dit was nou lekker om weer 'n slag na 5 jaar, daai kinderherinneringe wat ons gehad het, en veral om dit met my kinders weer te deel, hoe ons groot geword het. Is dit 'n gunsteling onder toeriste? Ja, ons
ons sukkel om genoeg te kry en omdat jy dit nie regtig kan berg nie, is dit baie moeilik om dit op jou spyskaart te sit as 'n klus om te sê wat ons wel doen, ons skryf dit so nou en dan as ons voorraad het. Ons het sulke swart borde met spesiale geregte wat ons in die restaurant doen. Ja. So maar die berg is die issue. Jy kan dit nie verlanger as sê 2-3 dae en dan moet jy dit in 'n boks met nat sand moet jy dit berg, want sodra jy dit in 'n plastiek sak sit en hy begin sweet, dan raak hy geel en as jy hom dan kook raak hy bitter. So dit is 'n moeilike ding om te berg. As daar oorvloed is, is daar 'n manier wat jy hom vinnig in kookwater druk, onmiddellik in yswater sit en dan vacuum pack. Maar dan kan jy net so sous amper maak met hom. Jy kan nie regtig meer vars naby eet dan met botter en sout en peper soos wat ons dit doen nie. Dis meer net jy kry die smaak, maar die tekstuur is heeltemal anders. Hy raak heel sag en dit is nie soos wat ons Nabas ken nie. So as daar oorvloed is, kan jy berg, maar dit is 'n baie moeilike ding om op jou spyskaart te hou. Het julle nou reeds met die huidige opbrengs, het julle bymekaar gemaak, het julle en beplan julle lekker bymekaar kom rondom die Nabas? Ja, so ons het daarom al paasnaweek het ons daarom al gehad. So paasnaweek was lekker groot geweest met ons vriende en ons familie. Ons kon hulle bietjie berg, maar nog nie naaste genoeg om my vrou te ooreed op die spyskaart van die restaurant te sit nie. Ja. So en die probleem wat ons het is met die eerste ryp dan is die Nabas weg. Sodra dit geryp het, so elke oggend vroegoggend is opstaan en die eerste ding wat my vrou doen is kyk of waar ryp op die karre se voor. Ek kan die angs indink. Ja. So nog nie genoeg nie, maar ons het daarom al ons kon ons eie behoeftes kon ons daarom al voorsien en ons eie lus plus met dit self. Wel, ons gaan nou verder gesels. SC bly daar en kyker bly asseblief ingeskakel, ons is nou terug. Ek gesels met SC Koortzen en ons praat oor die Naba. Nou dit is iets wat die Kalahari-mense baie opgewonde maak, want vir die eerste keer in 5 jaar kan hulle hande aan Nabas kry. SC, vertel vir my, jy het groot geword in die Kalahari. Hoe was daai ondervinding vir jou gewees? Ja, die Kalahari om hier groot te word, ek dink is 'n groot voorreg. Is 'n voorreg vir my om my kinders hier groot te maak. Die lewe is rustig, die lewe is nog nog eenvoudig. Ons het min jaag. Mense spot altyd as ons moet Johannesburg toe of Kaap toe gaan, dan moet ons eers 'n paar manne moet kry waar ons kry om ons te ry, dat ons net gewoond raak aan die verkeer. Dit is so, nee, is 'n rustige lewe. Ons die Kalahari-mense is lekker mense, is vriendelike mense. Ons kuier lekker oor en weer. Ja, en hulle help mekaar nog hier toe. Ons as iemand iets nodig het, dan word hy gehelp. En as van kind af onthou ek dat ander ou se probleme is jou probleme. As iemand 'n probleem het dan en jy kan help, dan help jy. So as 'n mens buite kyk en sien hoe vinnig die lewe geraak het en hoe alles so gejaag geweest is, dink ek dat ons is regtig nog bevoorreg om in hierdie stilte en hierdie kalmte te kan groot word en ons kinders groot te maak hierso. Ek dink regtig die Kalahari kruip diep in 'n ou se hart in. Hulle sê as die sand in jou skoene ingeloop het, dan kom jy altyd terug. En ja, ons sien dit met 'n stuk van die Kalahari. Hulle is dit raak soos vriende en familie later. Die mense kom elke jaar terug en ja, dit is 'n lekker plek om te groot te word in Suid-Afrika. Ek moet sê ek beny jou. As ons kyk na die rol wat goeie en perfekte reën in die opbrengs van die Kaba speel. Hoekom is daai perfekte hoeveelheid so belangrik? Ek dink dit gaan oor, ek is nou nie 'n vreeslike kenner nie, maar soos wat ons groot geword het, dit gaan oor die hoe nat die sand is. So dis hoekom die eerste reën so belangrik is om die grond diep nat te maak. En dan het ons wat ons noem 'n opvolgreën. Nou 'n opvolgreën is elke keer as dit reën, dan reën dit genoeg sodat die reën die ou nat vang, soos wat ons nou sal sê. So hy bly klam tot bo. So ek dink die Naba ontwikkel of nie dink jy die Naba ontwikkel in die boonste gedeelte van die grond. So kom ons sê so tussen
5 in 10 cm. So as daai gedeelte nie genoeg vok in het, dink ek nie ontwikkel dit nie. En dan die temperatuur moet ook reg wees. As dit te koud is, dan dit is soos 'n sampioen. Dit moet die regte temperatuur, die regte hoeveelheid vog en alles en dan ontwikkel hy. So ons het laas jaar, soos ek gesê het, verskillike goeie reëns gekry, maar nie die regte opvolg nie. Die temperature was nie reg nie en dan was hy Nabas. So die natuur moet saamspeel. Die natuur moet alles moet perfek wees vir daai naba om te vorm in die grond. Maar daar is ook 'n spesifieke manier hoe mens hom oes, né? Nee? Ja, wat baie belangrik. Ja. So as jy 5 keer Nabas gekry het, wil jy nie die Nabas se kind grou en nog ja, so as jy die bas en jy loop nou op die grond en op jy loop en dan kyk jy nou veral by jou langbeen en jou kortbeen Bosman gras is 'n gras gras wat hier by ons voorkom. Veral by hulle, dit is waar hulle gewoonlik vorm, naby die langbeen en die kortbeen Bosman gras. Jy kry hom oral, maar dit is maar die meeste van hulle vorm daar. Dan sien jy 'n duidelike bars in die grond. Dan begin grou jy in 'n sirkel vorm afhangende van hoe groot jy nou vermoed die naba is. Yeah. Jy hoop mos nou gewoon jy hoop vir 'n groot. Jy begin maar lekker wyd omgrou en dan maak jy 'n sirkel met jou wysvinger reg rondom die naba en dan druk jy jou hand lekker diep onder hom in en dan lig jy hom uit. Nou as hy groot genoeg is dan sal jy onmiddellik sien hier is hy in my hand. Anderster gaan jy met jou vinger soos 'n hark deur die sand en die klonte en jy voel die klonte totdat jy nou die naba kry en as jy of baie opgewonde of teleurgesteld gewoonlik oor die grootte van die naba. So ja, en as jy nie reg gehou nie, die kinders wil so graag altyd vir mamma help, maar ja, maar is maar streng want die eerste een wat hy stikend grou dan is hy afgedank van naba vrou af vir daai dag. Dis wonderlik. Hoor jy, ons het net so 1 minuut oor. Vertel vir my vinnig, wat is jou gunsteling resep met 'n naba? So wat ek mee groot geword het met naba is wat ons noem valvleis op opkook ragstring, waar jy die hele rug van 'n lam vat en jy lit hom fisies lit vir lit met 'n mes, jy saag hom nie op nie. Hy word in 'n groot swart pot met water gegooi. Koue water, so 2.5 liter water omtrent. En dan so 130 ml sout. Dis gewoonlik ons vat die sout in die palm van ons hand en ons gooi so een sal ek maar sê handpalm sout in, so 50 ml swart peper, lekker baie swart peper en dan so 200 ml asyn. Dit is baie eenvoudig, maar die ding van 'n naba is jy wil nie met sy smaak regtig rondneekie. Sy smaak is reg, jy wil hom net bietjie oplig en vleis werk lekker saam met hom. Dan vat jy daai pot, dan sit jy hom op die vuur wat lekker brand. Lekker vlamme het en dan net so 28 minute na 32 minute toe is al wat jy nodig het om daai vleis vandat hy begin kook om hom gaar te kry en dan so 8 minute voordat die vleis reg is, dan gooi jy jou nabas in. Dit klink ongelooflik. Dankie dat jy dit met my deel en geniet die nabas hierdie jaar. Ons hoop daar's baie kuiers wat saam met dit gaan. Dankie vir die kuier SC. Baie dankie julle.